Goeienaand almal, welkom by Christelike Padstal saam met my François. Soos julle weet, ons het lekker reën gehad hier in die Garden Route. Was sommer lekker geweest. Vanaand gaan ons 'n bietjie praat uit Matteus 16 vers 24 spesifiek. Ons almal is bekend met dit waar Jesus vir die disippels sê, iemand wat agter hom aan wil kom, moet homself verloon, sy kruis optel en hom volg. Wat belangrik is van hierdie scripture, hoe dit vir my uitgelê word, is die gedeelte wat sê hy moet homself verloon. Dit is waar ons onsself moet ontken dat ons onsself ken. Met ander woorde, ons verstaan mos daar waar Petrus Jesus verloon het, hy het ontken dat hy Jesus ken. Hy het gesê hy ken nie die man nie. So dit is die instelling, of dit is wat ons moet doen wanneer ons Jesus wil volg. Jammer vir die honde se blaf julle. Dit is wat ons moet doen wanneer dit kom by agter Jesus aangaan. Ons moet onsself ontken. Ons moet sê, ek moet vir myself kan sê, ek ken nie die ou François nie. So ons moet ons ou leefwyse moet ons aflê. Ons moet ontken dat ons dit ken, sodat ons 'n nuwe identiteit in Christus kan kry. Dit is wat daai gedeelte beteken. Want glo my, as ons agter Jesus aangaan, maar ons ontken nie onsself nie, en ons dra ons ou lewe nog steeds saam met ons, dan is dit makliker vir die vyand om ons te herinner aan die ou dinge wat vir ons 'n struikel was, om sodoende ons weg te hou van Jesus se liefde af, julle. So dit is hoekom dit belangrik is. Ons moet onsself ontken. Ons moet sê, ek ken nie die ou François nie. Ek het 'n nuwe identiteit in Christus wat in hemelse plekke sit. Dit is wat daai gedeelte vir my sê. En die feit dat die volgende gedeelte so mooi sê dat ons moet ons kruis optel en agter hom aangaan. So kruis optel sê al klaar vir ons, wanneer ons Jesus volg en commit tot hom, beteken dit gaan nie 'n maklike pad wees nie. Dit beteken ons sal gehaat word, julle. Ons sal vervolg word. Dit is die prys wat ons sal betaal wanneer ons Jesus volg. So die kruis opneem sê net vir ons, dit gaan nie 'n maklike pad wees nie. Dit sê vir ons eintlik daar gaan baie struikels kom op die weg. Maar ons moet vas staan in geloof en nog steeds Jesus volg, want dit is wat daai gedeelte sê van die kruis opneem. Ja, dit gaan goed wees. Ons weet hoe Jesus die kruis gedra het, was nie 'n maklike weg gewees wat hy moes gestap het met die kruisie tot op Golgotha, maar op Golgotha het die verlossing gekom aan die kruis. So dit is wat ons kan saamdra wanneer ons ons kruis optel. Daar gaan moeilike tye kom, maar die oorwinning wat ons gaan kry, gaan soveel soeter wees wanneer ons ten volle loop met daai kruis en agter Jesus aangaan, julle. Dit is my boodskap vir julle vanaand, man. Ontken julleself. Sê, ek ken nie my ou lewe nie. Lê af hy ou lewe, sodat jy 'n nuwe identiteit in Christus kan kry. In Jesus naam dat ons 'n nuwe identiteit in Christus kan kry, julle. Dit is my storie vir vanaand.